Goeiemôre broers en susters en welkom by ons erediens vir Sondag 20 Februarie. Vandag die dag staan bekend as Sexagesima, wat beteken 60 dae voor Paasfees. Kom ons open dus ons erediens en ons sing hartlik saam Gesang 208 verse 1, 4 en 5, wysie 44. Verneem die dagwoorde vir Sondag 20 Februarie. Vandag staan bekend as Sexagesima, wat beteken 60 dae voor Paasfees, en die spreek vir die week: vandag, as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie, soos in die verbittering nie. Hebreërs 3 vers 15. Ons dagteks: die Here sê vir Isak, in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word. Genesis 26 verse 4. Ons leerteks: ons broeders is soos Isak, kinders van die belofte. Galasiërs 4 verse 28. Ons gesangvers: van goedentieren is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid hou hul krag tot in die laaste nageslag. Gesang 215 verse 4, wysie 22. Laat ons bid. Vandag, o Heer, nadat ons tot U en pleit dat U ons met dieselfde maat sal seën waarmee U Isak geseën het. Ons het genoeg gesondig en gelei. Wees ons genadig en seën elkeen van ons, sowel as die generasies wat volg. Ons glo en vertrou dat U ons gebede sal verhoor. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons dink vanoggend, liewe broers en liewe susters, en hulle wie die afgelope week verjaar het, 'n huweliksherdenking gevier het of net rede het tot dankbaarheid. Ons deel in hulle vreugdes met 'n Bybelteksvers uit Psalm 27 verse 1. Die Here is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sou ek vrees? Ons deel verder in die vreugdes deur saam te sing Gesang 193 verse 1, wysie 132. Dink ook vanoggend aan hulle wie geliefdes aan die dood afgestaan het die afgelope week, hulle wie opgeneem is in die hospitale, hulle wat kranklik is, daar wat niks is om te eet nie, hulle wie in die gevangenisse is vandag. Ons dink ook aan ons jong mense, hulle wat werkloos is, ons vroue, ons kinders wat gebukken gaan met geslagsgeweld. Ons deel in die pyn en lyding en ons gee vir u as 'n teks van bemoediging, Psalm 26
verse 1 en 2. Ek het op die Here vertrou en nie getwyfel nie. Toets my Here, keur my, ondersoek my deur en deur. Ons as gesangvers sing ons tot bemoediging, gesang 282 verse 1, wysie 151. Ons teks vir oordenking vind ons vandag in die Nuwe Testament in die boek van Hebreërs hoofstuk 4 verse 12 en 13. Ek lees saam met u uit die 1983 vertaling. Ek lees verse 12. Die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë, en aan hom moet ons rekenskap gee. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. You've done it again, Lord. You've done it again. You are good and you are mighty and you are merciful. And you keep taking care of me when I don't deserve it. Praise you, Jesus. You are Lord. Give me another one, Lord. Guide me to who you want me to help. Raise up more that will call upon your name. Raise up those that love you and seek you and trust you. Raise them up, Lord, raise them up. Lord, we need a generation of believers who are not ashamed of the gospel. We need an army of believers, Lord, that hate to be lukewarm and will stand on your word above all else. Raise them up, Lord, raise them up. I pray for unity among those that love you. I pray that you open their eyes so that they can see your truth, Lord. I pray for your hand of protection and guidance. Raise up a generation, Lord, that will take light into this world, that will not compromise when under pressure, that will not cower, Lord, when others fall away. Raise them up, Lord, that they will proclaim that there is salvation in the name of Jesus Christ. Raise up warriors, Lord, who will fight on their knees, who will worship you with their whole hearts, Lord. Lord, call us to battle that we may proclaim you King of kings and Lord of lords. I pray these things with all my heart. Raise them up, Lord, raise them up.
broers en liewe susters, die skrywer van die boek Hebreërs in hoofstuk 3 en hoofstuk 4 het sy leerders vermaan om ywerig te wees om in God se rus in te gaan. Om in daardie rus in te gaan, moet hulle aanspraak maak op die beloftes van God wat in sy woord gevind word. Hulle moet die woord hoor en daarin glo. Hulle moet op die goeie nuus van Jesus Christus vertrou en dit omhels. As hulle nie die beloftes van God met persoonlike geloof meng nie, kan hulle dus nie in God se rus, God se vrede, God se teenwoordigheid ingaan nie. Liewe gemeente, liewe broers en liewe susters, wat beteken dit wanneer die skrywer van van die boek van Hebreërs vir ons te sê, die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dit dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë. En aan hom moet ons rekenskap gee. Wat beteken dit, wanneer die skrywer vir ek en u so 'n kragtige woord gee? 'N woord wat egter vir ek en u moet bang wees. Liewe broers, liewe susters, die woord van God is die geopenbaarde waarheid. Die Bybel is nie 'n versameling van antieke godsdienstige geskrifte nie. Dit is God se opgetekende selfopenbaring van homself. Die Bybel is die woord van God. Die uitdrukking woord van God kom minstens keer in woord wat voortdurend lewendig is. Dit is soos die saaier, soos die plaasboer. Dit is soos 'n mieliekorrel wat in die land geplant is. God se gesproke en geskrewe woord is lewend. Wanneer dit geplant word, wanneer dit gesaai word, en dring dit deur die grond, na vele water en reën, besproeiing, en die feit dat die plaaswerkers die grond bemis, dring dit deur die grond en word lewendig. So is God se woord lewendig. Wanneer dit gespreek word, en ek en u handel daarvolgens, en ons leef die woord van God uit, en maak ons hierdie woord van God lewendig. Die woord van God moet ook aktief wees in ons lewe. Die woord van God is aktief. Daarom moet ek en u as kinders van God hierdie woord lewendig maak. Ons moet dus hierdie woord aktief maak in ons lewens. Ons moet dit prakties uitleef elke dag van ons lewens. Ons moet hierdie woord deel maak van ek en u se lewens. Dit moet ons se begin, ons bestaan wees. Dit moet wees waarop ek en u beweeg in die lewe. Hierdie woord van God wat aktief is, moet veranderlik en inspireer wanneer ek na ek en u kyk en ons lewens evalueer, sodat hulle kan sien dat God se woord kragtig deur ons werk. Dat God se woord ons
vol energie in ons lewens sigbaar is. Dat dit ons dinamies maak. Dat dit ons verander. Dat dit ons lewens so beïnvloed dat ons ander mense na God toe trek. God se woord moet dus aktief bly in ons lewens. En ons moet daardie woord aktief maak omdat dit so 'n kragtige dinamiese woord is. Die woord van God doen dinge wat geen mens moontlik kan doen nie. Dit raak aan, liewe broers en susters, waar niks anders kan raak nie. En dit bring lewe. Dit is wat die plaasboer elke dag verwag wanneer hy sy saad saai. Dat die saad wat in die grond geplant word, deur sal dring en lewendig word. So is God se woord nie net lewendig in ons lewens nie, maar dit is ook aktief in ons lewens. Daarom bring dit lewe. God se woord, wanneer ons dit uitleef en dit aktief maak in ons lewe, dan het ek en u ook baie energie buite te gaan om die woord van God te verkondig, om ander te vertel van wie God is. Dit is die krag van God. Dit is die energie van God wat ons dus aktief maak, wat ons dinamies maak, wat kragtig in ons werk om ander te vertel wie God is en wat God in ons lewens kan kom doen. Dit, liewe broers en susters, die woord van God is die kragtigste wapen in die hele wêreld. Nuusartikels en televisies kan ons inlig. 'n Uitstekende, goed geskrewe roman kan ons motiveer. Gedigte, poësie mag ons boei, maar net die lewende, aktiewe woord van God kan ons verander. Liewe broers en liewe susters, liewe gemeente, niks is vir God verborgen nie. God se woord dring deur almal. Indien ek en u dink dat die dinge wat ons in die geheim doen nie geopenbaar sal word nie, sal God se woord dit openbaar aan andere en selfs aan ek en u in ons persoonlike omgang daagliks met mense en met God. Eendag sal ons gedwing word om voor sy aangesig te staan. Ons optrede en ons houdings sal geopenbaar word. Wat beteken dit wanneer die skrywer dus vir ek en u leer in die boek van Hebreërs hoofstuk 4 vers 12 en 13. God sien alles, liewe broers en susters. Daar is geen ding op aarde wat hy nie raak sien. God sien alles, liewe broers en susters. Daar is geen plek waar ek en u van hom kan wegskuil nie. God sien alles. Daarom het ek in u nie 'n verskoning om die woord van God wat skerper is as enige swaard met twee snykante. Ons daardie woord van God wat lewendig is, wat aktief is, wat kragtig is, wat ons dinamies maak en wat kragtige dinge in ons lewens doen en wat ons lewens verander. Ons daardie woord sal aanneem, daardie woord sal uitleef, daardie woord sal verkondig elke dag van ons lewens. Mag ons dus hierdie dag, 60 dae voor Paasfees, die woord van God wat lewendig is, wat kragtig is, God wat alles sien, waar ek in u geen verskoning het nie, mag ons ook so
sy woord verkondig. En mag ons ook so woorddraers, boodskapdraers van die lewendige God is, van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons verenig in gebed. Dierbare God en Hemelse Vader, Here, op hierdie Sabbatsdag, weer die Sabbatsdag, 60 dae voor Paasfees, eer ons U, loof ons U, en ons dank U vir U goedheid en guns, wat U so onselfsugtig in elkeen van ons lewens uitgestort het. Here, in hierdie oggendure, wanneer ons so as in die huis vergader, en ons bid, leer ons om U woord aan te neem, U woord wat lewendig en kragtig is, om U woord uit te leef, om U woord te verkondig. Ja, Here, ons bely dat menigmale ons dit vernalatig. Die woord wat vir ek en U aanmoedig en kragtig in ons werk. Ons bang is om daardie woord aan andere te verkondig. Seën ons, Here, wanneer ons weer ons kruis optel, weer ons roeping optel, om uit te kan gaan, om kinders en siele vir U te wen. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons sluit af ons erediens deur hartelik saam te sing Gesang 308 verse 1, 2 en 3, wysie 166, terwyl ons vrylik ons offers van dank na die altaar van die Here bring.
Ons sê baie baie dankie liewe broers en susters dat u deel het gemaak het van ons erediens en mag die Here vir u verder gebruik en mag u wandel onder sy bloed en onder sy hand. Kom en ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Ons wens u 'n geseënde dag asook 'n geseënde week toe, liewe broers en liewe susters. Wees veilig en wees geseënd. Baie baie dankie.